Hallo julle, ek hoop dit gaan goed met julle. Kom ons maak ons o toe dan, bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie vir alles wat U vir ons gee. Dankie vir die dag wat ons kan hê ook vandag. Wil asseblief met ons wees en ook dat ons vanoggend 'n mooi boodskap sal kry in die Bybel uit. Dankie dat ons die Bybel het, vaait ons kan lees. Dankie dat ons mense saam met ons het, saam met wie ons dit kan lees wat ook vir ons mooi kan verduidelik. En dankie net dat ons weet dat U vir ons baie baie lief is. Wil julle asbief met ons wees in hierdie paar minute. Dat hierdof ons sal sien. Dankie vir al ons maatjies daar waar hulle is by la huise of by wie hulle ook hooier in hierdie tyd. Wil asbief vir alkeen van hulle veilig hou en vir hulle ook help dat hulle eendag weer kan teruggaan by die skool en al ook ook al hulle vriende sien. Dankie dat ons altyd kan bid en kan weet dat die leier en dat hy altyd vir ons baie goed is. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou ek wonder wie van julle wonder wat gaan nou hierso aan. En ek het gewonder in hierdie tyd van eh uh, die koronavirus COVID-19, wie van julle het nou al bietjie blokkies gebou by die huis? Miskien soos hierdie dalk met Lego gespeel of eh uh, groter Lego, kleiner Lego, hoe dit ook al mag wees. En eh uh, So baie klompgoeders gebou. Ons kom ons altyd allerlei interessante goedertjies bou. Ons al die blokkies so binne in mekaar inpas. Dit is altyd lekker om klomp verskillende goed te bou. Partykeer bou ons 'n huisie of 'n toring of miskien 'n karretjie of iets anderster. So die bou is altyd verskriklik lekker. En ons kan oulike goed daarmee maak, nê? Nee. So miskien het jy sulke blokkies gebou of iets soortgelyk. amper dieselfde is hierie. Miskien het party van julle sulke sponsblokkies gebruik en sulke huisies of toringe gebou. Of dalk het julle hierdie speletjie gespeel, Jenga, om te, um, kyk hoe hoog kan mens hierdie blokkies bou en wie is die wenner op jou en 'n vriend. So wat altyd lekker is hiervan is om te kyk hoe hoog mens kan gaan, hoe groot kan hierdie huisie wees en hoe hoog kan die huisie wees. En dit is ook hierdie blokkies se doel om te kyk as mens een blokkie uittrek en jy sit om bo-op Hoe hoog kan hierdie toring nou gaan voordat hy omval? En ek dink party van julle weet waai en hierdie storie nou gaan. Maar in die Bybel in Genesis 11 hoor ons ook van 'n toring en dit is mense ehm um, wat uh, gedink het dat hulle baie oulik is nogals kom ons hoor wat staan ook daaroor. So. so dit is klomp mense wat almal net een taal kon praat. Hoor ons daarin Genesis 11 vers 1. En daar by vers 4 dan lees ons die volgende wat sê: Toe sê hulle, kom ons bou vir ons 'n stad met 'n toring waarvan die punt tot in die hemel reik, tot in die hemel ingaan, so hoog met die toring wees. En ons maak so vir ons 'n naam, dan sal ons nie oor die hele aarde versprei nie. So hulle was bang dat hulle oral seëngaan versprei, maar hulle wou gehad het dat al die mense moet weet Die hele is, so hulle wil hulle 'n naam maak, hulle wil bekend wees en hulle wil so groot stad bou en 'n hoë toring sodat hulle nie na verskillende plekke toe versprei nie. En kyk toe wat het nou verder gebeur. Dan lees ons daar in vers 5 dan sê dit die Here het afgekom om te kom kyk na die stad en die toring wat die mense vir hulle gebou het. Toe sê die Here: "Hier is hulle een volk en almal het een taal." Hulle het nog maar net begin om iets te doen. Hierna so niks wat hulle beplan vir hulle onmoontlik wees nie. Kom, laat ons afgaan en verwarring bring in hulle taal sodat die een nie die ander verstaan nie. Dis hoe ook wat gebeur. Die Here het laat hulle verskillende tale begin praat. So die Here het hulle toe van daar af oor die hele aarde laat verstrooi dat hulle op verskillende plekke gaan bly. En hulle het opgehou met die bou van die stad en daarom het hulle die stad baabel genoem want daar het die Here in die taal van die aarde verwarring gebring en van daar af het hy die mense oor die hele aarde verstrooi so het die mense versprei ook maar ietsie wat saam met hierdie gaan is dat partykeer dink mense dat hulle baie oulik is hulle dink dat hulle 'n groot stad kan bou met 'n groot toring en dan gaan hulle sê kyk hoe oulik is ons ons kan enigiets doen en dis wat die Here gesien het hierso dat jy nou sou hulle sê man niks is vir ons onmoontlik, ons kan enigiets doen. En as mense so baie van hulself dink, dan noem ons dit hoogmoed. En hoogmoed beteken dat mense dink hulle het nie die Here of hulle wie Jesus nodig nie. En partykeer dink hulle ook hulle het ook nie ander mense nodig nie. En dis die boodskap van ons vandag. Baiekeer is ons so speel en ons boue toring soos hierdie Dan besef ons mos maar ons doen dit saam met 'n boetie of 'n sissie of 'n mamma of pappa. Ek wonder hoeveel keer het die mammas en pappas al bietjie blokkies gebou, torings gebou in hierdie paar uh, dae. En dan geniet ons dit saam, want saam is dit lekkerder. Maar hoog moet beteken dat ons dink ons het nie vir hulle nodig nie of dat party mense dink hulle het nie vir God in hulle lewe nodig nie. En dit is wat hierdie storie ons ook weer kom aan herinner as ons lees van die toring van Babel en as ons dink aan die blokkies wat ons bou. Is dat ons moet nooit ooit dink dat ons so oulik is dat ons nie ander mense nodig het nie. Ons is sekerlik 'n paar mense wat binne in die huis bly. Jy saam met jou pappa, mamma of miskien 'n mamma of net 'n pappa of dalk boeties of sissies, miskien ouma of oupa, 'n klompie mense. En ons moet onthou, ons het mekaar nodig. So ons moet vir mekaar sê, almal in hierdie huis is belangrik. Ons het mekaar nodig. Dit gaan nie net oor my alleen nie. Maar ons moet ook onthou wat die belangrikste is, dat ons dit vir God nodig. vir Liewe Jesus in ons lewe. Ons kan nie lewe asof ons nie vir Hom nodig het nie. En dit moet ons ook onthou. Ons het vir die Here baie baie nodig. So of wie het ons baie nodig? 2 'n dinge wat ons moet onthou, ons het vir God baie nodig en ons het vir ander mense baie nodig en dat ons dit sal onthou. So, as jy weer blokkie speel, dink bietjie aan die toring van Babel, maar dink ook dat ons moenie dink ons is so oulik, ons kan sommer alles alleen regkry nie. Ons het ander mense en vir God baie nodig in ons lewe. Ek hoop julle gaan sommer 'n baie lekker dag ook hê en 'n baie mooi week. Bly veilig en bly warm en geniet dit vreeslik baie. Kom ons bid gou saam. Here, baie baie dankie dat ons altyd uit die stories van die Bybel uit kan leer wanneer ons dit lees. En hier hoor ons van mense wat gedink het dat hulle baie oulik is en hulle wil 'n groot stad bou met 'n groot toring, sommer om net te maak wat hulle wil, sodat hulle nie oor die aarde versprei nie en dat die ander mense kan dink hulle is baie oulik. Maar Here, help vir ons om te onthou Ons het eintlik maar mense nodig en ons het vir u baie baie nodig. Ons kan nie lewe sonder u nie. Ons het vir altyd nodig. Wil jy asseblief altyd ook vir ons kom help en vir ons help om nie hoogmoedig te wees nie, maar nederig en te erken dat ons vir u nodig het. Seën asseblief vir ons deur hierdie dag en ook deur die week wat vir ons voorlê. Mag dit baie lekker wees. Help asseblief ook al ons maatjies en al die ander mense en dat hulle ook vir u baie liefs wil wees en sal onthou dat hulle moet bid en ook Bybel lees en ook altyd leer van u soos wat ons doen. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou toe julle met 'n baie mooi dagie en geniet dit vreeslik baie. Baba julle.